Yes. Hallo, Kaal van Blair en Elfie. Ek wil vir julle sê baie dankie vir die geleentheid om 'n reseller te wees en ons is baie opgewonde. Ons het die hele gemeenskap agter ons en almal kan nie wag om weer te koop en te kook nie. Ek wil net met julle deel dat die melkkos absolutely my favorite is en ek noem dit nie melkkos nie. Ek noem dit maakkos want dit was my ma se kos gewees. En oor na Emma toe, wat sê jy Emma, wat is jou favorite? Hallo julle. My favorite is die mac and cheese. Want ek en my familie is baie lief van mac and cheese. En dis vir my lekker want dis 20 minute en dan eet ons. Ek meen vooral met load shedding kan jy so vinnig jou kosies maak en dan is dit klaar. Ja, so, touch and go. Ons is excited om deel te wees van hierdie projek. So ons wil vir al die blanco gemeenskap sê, julle weet waar is Born to Win. Day and Aftercare is reg oor die Go George containers en hierdie is beskikbaar vir julle en ons het nog die sopmix ook en dis winter so dit gaan nou lekker wees.